20 November 2014 het ek in skool toe gery vroeg die oggend om Armand is eers afgelaai en ek het gery en 'n wit bakkie het agter my gery en toe ons gedraai het om in te gaan toe die kar in my vasgery. Ligte stampie en ek het uitgeklim om te gesels met die persoon omdat dit 'n ongeluk was en hy het bietjie ooreageer daarop en aan die linkerkant verby gery en toe ek uitklim om met hom te gaan praat, het hy begin wegry. Ek wou hom gekeer het, hy het met my arm het ek in die sykar ingedruk en hy het die venster toegemaak en my saamgesleep. En soos wat ek saam gehardloop het en goeders, het hy besluit om die venster oop te maak en ek het agteroor geval, skedelbreek opgedoen, beserings opgedoen, hospitaal toe gegaan en by die hospitaal is ek in 'n geïndiseerde koma geplaas wat heerlike 10 dae se slaap was. Ek dink daar's basies 3 goed wat my dat deur dit kom, die 3 G's. Grappe, geel en God. Grappe want mens moet lag. Daar het soveel snaakse goed uitgekom. Ek wat vir die verpleegster sê, ek wil 'n borrelbad hê. En ek wat vir my sussie, ek het vir my sussie ook gesê, ek dink ek het iewers 'n helse hout in die kop gekry. Ja, Susan, jy het in die pad geval. Jy het 'n helse hout in die kop gekry. Grap is, want mens partykeer moet jy net vir jouself lag. Snaakse goed wat ek ook gedoen het, in daai tyd, ek het iewers 'n vriendin wat kom kuier het, was swanger. En net voor die ongeluk het sy my vertel, dis 'n seentjie. En hulle het, terwyl ek in die koma was, het hulle kom bid. En een keer het hulle kom kuier en ek vertel toe vir haar man, baie groot geheim, dis 'n seentjie. Asof hy dit nie geweet het nie. En ons lag nou nog daaroor, want ook by die kombuis tee, het ek suurlemoen meringue taart gemaak, maar ek kan nie proe nie, ek kan nie ruik nie, en ek maak taart, en ek gooi suurlemoen sap by, Toe ons uiteindelik by die kombuis tee kom, toe sê my pa vir my Armand, moet dit nie vir hulle gee nie, dis te sleg. Lach daar oor, grap oor sulke goed, en dan God, wat, ja, baie mense het gebid, maar ek het nie eers geweet wat aangaan nie. En as God nie, as jy nie weet dat God vir jou beklei, terwyl jy in 'n koma is nie, dan weet jy nie eers van die gevare om jou nie. Mense wat bid, wat ek het nie eers geweet daarvan nie. Ek het nie besef, joh, ek is in die moeilikheid nie. Maar daar is mense wat, en as jy nie jouself omring met vriende wat ook glo nie, dan is jy nog meer in die moeilikheid. Want as jy in 'n koma is en jy slaap en jy weet nie, jy moet bid nie, dan wie anders bid vir jou? Want jy weet nie, jy moet vir jouself bid nie. So, grappe, God en geel, om te lag en te weet dat dat daai mense werklik vir jou bid. Ek dink ek het ook geleer, ons sê so maklik vir iemand, ek bid vir jou, maar jy moet bid. As jy vir iemand sê, ek gaan vir jou bid, moenie dit net sê nie, doen dit. Ander ding wat ek ook geleer het is, engele om ons wat met ons praat sonder dat ons het weet. Ek het, terwyl ek daar in die pad gelê het, het ek 'n stem gehoor wat vir my gesê het, kom Zantjie, kom. En ek glo vas, dit was die Here, my ma, iemand wat met my gepraat het. En dit het my laat besef,
die feit dat ek opgestaan het, is nie sommer net nie. Die Here het 'n plan met dit. Hy wil hê ek moet gaan getuig. Te lang pad gevat, ek dink letterlik 10 jaar, en partykeer word ek nog vies, as ek nie kan sien nie, of nie kan hoor nie, of stadiger loop as ander mense, dan raak ek vies. Maar, ek dink die Here het alles beplan. Dit was, ek sou nie sê, dit was van sy plan om my te laat val nie, maar ek moes bietjie tot rus kom. Ek dink op die ouende het ek ook besef, op die ouende moet ek ook vir die man bid, want daar was ook issues. Daar was geen rede om so uitermatig op te tree nie, en iets het hom ook getrigger. Dis, ek het rarig, ek sikkel nog elke dag daarmee. Een van die groot goeders vir my is ook partykeer om my woorde te kry. Ek voel ek is 'n slim mens, en om 'n breinbesering op te doen en skielik nie meer sekere goed te kan doen, soos in die aand rondry, om 'n juffrou, ek kan nie, by die skool kon ek nie meer sport doen nie. Dit raak aan mens, dit maak dat jy ouer voel as wat jy is, en goed doen wat jy nie meer kan doen nie. Maar op die einde van die dag, dink ek hy, ek het meer gekry as wat ek ooit verdien, en as wat hy ooit miskien gaan kry. Die een liedjie wat ek nou in die onlangse, die twee liedjies wat vir my belangrik is, is Scars, wat 'n Engelse liedjie is, maar wat gaan oor littekens. Almal van ons het littekens, maar ons moet dit miskien gebruik om vir mense te vertel. Almal van ons het 'n storie. Almal het seer gekry. Almal, baie mense ken iemand wat in 'n ongeluk was. Gebruik dit om miskien vir iemand anders iets te beteken. Dalk is daar iemand anders is wat ook 'n sussie het wat in 'n koma was of 'n breinbesering opgedoen het, en vertel vir iemand, praat daaroor. Moenie bang wees om te vra vir hulp nie. Ek dink as my sissie nie vir mense gesê het, Susan was in ongeluk, bid, of help ons om fisioterapie, mense wat net saamgestaan het en gebid het, en om jouself te omring met mense wat glo. My tannie Karen het die Vrydag na die ongeluk, was hulle by die kerk, by die hospitaal, en sy het net vir my pa gesê, Zaantjie gaan hier opstaan en sy gaan 'n getuie wees. So glo in jouself, glo in die mense, en gee om vir mekaar. En God is al wat ons nodig het.